Dis story tyd. Ons het vandag 'n tandemoy story. Die story se naam is Talientjie Tandmuis en die Dief. Kyk daai mooi ou knoetsboom. Hy lyk net soos die boom wat in die papegaai klas staan. Sien julle? Dit is 'n lieflike helder lenteoggend in Droombos. Reënboogvuurtjie huppel sing tussen die pragtige blomme rond. Sy verkyk haar aan al die wonderlike kleure. Psst, hoor sy met eens uit die bos. Psst, reënboogvuurtjie, kom kyk gou hier. Wie sal dit dan wees? En so vroeg in die oggend as alles nog vol doudruppels is, wonder reënboogvuurtjie. Haar asempie maak eintlik so 'n wit wolkie in die koue lug. Versigtig loer sy agter die stam uit, waar sy wegkruip. Sy is so bietjie skrikkerig. Psst, hoor sy weer. Grote griet, Talientjie Tandmuis, waarheen is jy so vroeg in die oggend op pad? En so uitgevat, lag sy verlig, toe sy Droombos se eie tandmuis gewaar. Talientjie vat aan haar wit valletjies hoed. Sy lyk tof, tog te deftig met haar rooi kolletjies rok, wit voorskoot en blink rooi handsak. Sy het haar mooiste blinkkrale en rooi skoentjies aan. Ek was op 'n baie belangrike sending, reënboogvuurtjie, sê sy ewe belangrik. Eintlik is dit 'n geheim, maar ek is so opgewonde, ek moet vir iemand daarvan vertel. Nou is reënboogvuurtjie so nuuskierig dat sy dit nie kan hou nie. Vertel Talientjie, ag, liefie, asseblief, toggie. Sy vlieg eintlik op en af van nuuskierigheid. Talientjie kruip dieper onder die blare in en fluister. Shh, dis 'n groot geheim. Ek het vanoggend Santi Sonstraaltjie se eerste wisseltandjie gekoop. Ek moes lank daarvoor spaar. Gister het ek die geldjie die hele dag lank blink gevryf met my kantsakdoekie. Dis die mooiste, blinkste tandjie wat ek nog ooit gesien het. Ooh, ek is so opgewonde. Wil jy dit graag sien? Sy maak haar mooi handsakkie versigtig oop en haal 'n toegeknoopte sakdoekie uit. Binne-in is 'n pragtige tandjie wat soos 'n parel blink. Reënboogvuurtjie hou haar handjie voor haar mond. Oeh, sy is amper jaloers op die pragtige skitterwit tandjie. Wat gaan jy daarmee doen, Talientjie? Wil sy verwonderd weet. Die tandjie gaan 'n ereplek in my huisie kry, omdat dit so mooi is en omdat Santi Sonstraaltjie ons spesiale maatjie is. Maar wag, nou moet ek dit eers gaan versorg. Talientjie knyp haar rooi handsakkie styf onder haar arm vas en kies koers na die fraaie tande huisie toe. Maar hulle weet nie, iemand het hulle afgeluister. Net soos reënboogvuurtjie kan daardie iemand ook nie van die mooi tandjie vergeet nie.
Met zo'n prachtige scherp tandjie zal ik daarom smakelijk kan smul aan al die bossen lekker naaien. En boonop zal ik nog mooi ook lyk, droom die sondebok helder oor dag in sy skuilplek. Kijk, ek wys julle, dis hierdie oukie. Hy het gehoor wat hulle van praat. Die volgende oggend spring die vliegies weer vrolijk en sing aan die werk, maar o wee, 'n ijslike kabaal versteur die rustigheid. Blare ruis, takke kraak en iemand huil hartverskeurend. Dit is daar linkie tandmuis wat so aangehardloop kom. Dit pla haar niks dat haar rokkie skeur en haar hoed windskeef sit nie. Dis weg, dis weg, kerm sy tussen die trane deur. Wat is weg, Talientjie? Vra Persvietjie benoud. O, die tuintjie, Talientjie, is die tuintjie weg? Reenboogvietjie kan sommer dadelijk raai. Sy vertel vir die ander viekies van Santie Sonstraakie se tandjie. Geel viekie lawe so lank vir Talientjie met 'n paar doudruppels. Oranje viekie gaan dadelijk na die bosstrom om vir die kabouters 'n dringende boodskap te stuur. Blou viekie druk met haar hande oor haar gesiggie. Sy is bang iets vreesliks gaan gebeur. 'N dief, 'n gemeene, wrede dief in Droombos, wat ons nog almal, of wag, dalk is dit die grondmonster. Sy kry nie kans om klaar te praat nie, want Rooivietjie gee haar 'n kwaai kyk. Jy's laf, Blouvietjie, net nou is almal op hol, raas Rooivietjie kwaai. Arme Blouvietjie is so bang, dat sy onder die varings inkruip. Uiteindelik daag Stompie Stoute Kabouter en sy maatjies op. Hulle haartjies is mooi pen-oorent gegel. Dis 'n vreeslike bedrywigheid in die bos soos daar gesoek word. Almal help, groot en klein. Die bos word behoorlik gefynkam. Talientjie hou aan met huil en haar maatjie, Bruin Hasie, probeer te vergeefs om haar te troos. Teen namiddag sien Reenboogvietjie 'n roering onder die digte varingblare. Wie is daar? Vra sy skrikkerig. Sy wink vir Stompie Stoute Kabouter en versigtig loer hulle saam onder die blare in. Vet Wurm, is dit jy? Vra Stompie. Skielik onthou hy dat hulle vir Vet Wurm die hele dag nog nooit gesien het nie, en dit is juist sy gunsteling slaapplek hierdie. Dit is doodstil. Stompie druk die blare versigtig weg. Ja nee, daar lê die kaland. Ou Vet Wurm sê nie boe of ba nie en beloer hulle net versigtig. Wat is dit met jou, raas Reenboogvietjie? Hoe kan jy hier lê en slaap as almal die hele dag lank soek? Met eens wonder sy. Vet Wurm, het jy dalk Talientjie se tandjie gevat? Mompel hy met sy toemond, maar woeps, daar glip sy mondjie oop en die son blink op 'n skitterwit tandjie. Hy dit in sy mond probeer sit, maar dis te groot, en toe hy probeer praat, val die tandjie weer uit. Stompie gaan sê dadelijk vir die ander bosbewoners om op te hou soek en onder ou knoetsboom by mekaar te kom. Vet Wurm is nou in groot moeilikheid. Tussen die trane deur probeer hy verduidelik dat hy nog altyd so 'n graag so mooi blink tandjie wou hê. Al die diere het dan tandjies behalwe hy.
Soms is het so moeilik om die groot blare af te knaag met sy sagte mondjie sonder tande. So een ou skerp tandjie sou sy lewe soveel makkeliker gemaak het. En boonop, snik hy droewig, is ek so een ou lelike wurm. So een ou blink tandjie sou daarom spoggerig lyk, wanneer ek saam met die vietjies of die dief die bosdiertjies lag. Al die bosbewoners is saam met hom hartseer en reenboogvietjie huil sommer kliphard saam. Pink en blauw en geel trane stroom by haar wange af, terwyl sy hom probeer troos. Toe maar, ou vetwurm, vir my is jy prachtig, al het jy nie tandjies nie. Al kry almal vir vetwurm jammer, en al sê hy jammer, moet hy gestraf word vir die lelike ding wat hy gedoen het. Hulle het hom amper op die dingstoelkie gesit. Maar toe sê die twee slim ou kabouters, Willie Weetals en Klaas Vakie, hulle gaan mooi in hulle kabouterboeke kyk. Uiteindelik lees hulle in hulle kabouterboeke dat Vetwurm die res van die somer elke dag Talientjie se tandehuisie moet blink wryf en daarna moet hy by ou knoetsboom aanmeld om Klaas Vakie se sandsakkies reg te pak. Dit is vir ou Vetwurm 'n vreeslike swaar straf, want hy is baie lui, maar dit gaan hom nou leer om nooit ooit weer iets te vat wat nie syne is nie. Ons mag nooit iets van iemand anders vat wat nie joune is nie. Fluit, fluit, die tannemuis se storie is